hoe gaan dit? Ah, goed, dankie met jou. Lekker man. Dis so, wat het jou laat besluit om nou te kom skadu? Ek meen nie, ek verjaar amper, so dis my verjaar, ding wat ek doen vir my verjaarsdag. Fantasties, dis baie baie lekker. En hoe oud word jy? Hoe jonk is jy? Ek word 20. Ja. Okay, well, dis baie cool en dis 'n lekker ding om te kom doen vir jou verjaarsdag, is dit nie, hè? Ja, dit is. Fantasties, gee my 5, daar's hy. So, wat ons gaan doen is, ons gaan jou en hierdie jong man vastrap. Ja. Gaan ons in 'n vliegtuig klim. Ja. En dan gaan ons hierso uitloop en dan gaan ons in die vliegtuig opvlieg. Uitspring. Ja. En dan gaan ons weer so kom land. Ja. Gaan baie lekker wees. Gaan baie baie lekker wees, hè? Ja, dit gaan so lekker. Fantasties. Okay, so ons sien jou daar buite. Yes. Give me another pat. Alrighty, sien jou daar buite. Yes. Visie, is jy reg vir die ding? Ek weet nie. Ek het die meeste van die manuals gelees, bietjie YouTube gekyk, ek dink ek sal dit kan doen. Okay, oh cool, ek ook. Okay, cool. Dankie tog. Sweet. Maar okay. Ek sê sal ons veilig hou. Fantasties, definitief. So sien julle ons al buite? Ja. Nice.
Ons awesome, hoe was dit? Dit was so lekker. Dit was so lekker. Ons hey, julle is cool. Okay, fantasties. Congratulations, mooi. Wel gedaan. Was dit lekker fun geweest? Ja, dit was die beste. Jy was skerp in die lig geweest. Jy het vir my gewaai baie mooi. Hè? Wat 'n fotootjie daar so. Gaan dit. Hey, awesome. Lekker dag, hè? Well done, Angie. Well done, well done. Visualize it. I feel it's something.